Ons sê hartelijk welkom, vrienden. Ons is nog bezig hier bij Filippense hoofdstuk 4 en ons het verlede week gekyk na vers 8, wat hy sê, verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat of good report is, wat er deeg en wat er lof daar ook al mag wees, bedink dit. En hy het gesien wat julle geleer en ontvangen gehoor en in my, Paulus, gesien het, doen dit, en die God van vrede sal met julle wees. En ons het laas week sê, vriende, hierdie is absoluut een portret, een foto van die woord van God. God die Heilige Gees is die skrywer van hierdie woord, en daarom, dit is alles dinge hierdie wat eindelijk een beskrywing van Jesus is, en Jesus is die levende woord. En daarom moet ons dit bedink, ons moet die woord bedink. En ons het gesê laas week, vriende, as jy in die wereld wil gaan soek vir die goed, gaan jy ver soek. Maar dit is alles dinge hierdie wat deur God die Heilige Gees gegenereer word, en wat in sy woord in is, en soos wat ons sy woord bedink. Mense, die Bybel sê dat hierdie woord is lewend, en hy is die Grieks woord energeio, hy is energiek, en hy is skerper as 'n tweesnydende swaard. Ek wil vir u sê, dat hierdie woord, mense, is lewend. Hierdie woord is lewend. Die Bybel sê, die woord sê in Psalm 107, God het sy woord gestuur en hy het hulle genees. En hy, Paulus sê, wat julle van my geleer het, nou mense, Paulus is nie op die aarde nie, so ons kan van hom nie anders leer as deur sy woord nie. Alles dit wat hy geskryf het, van Romeine tot by Hebreërs. Daar is nou vandag julle story, die ou tyd het daar gestaan, die brief van die apostel Paulus aan die Hebreërs, vandag is daar nou baie mense wat het betwis. Die rede is baie eenvoudig, daai kerkhistoricus Eusebius het gesê, Paulus het nie sy naam daarby geskryf nie, want die Jode het nie van Paulus gehou nie, omdat Paulus juist die apostel na die heidene toe was. Hy het gesê, nee, maar die heidene, een deel van hierdie, van Christus. Die heidene is eintlik een tak, een wille tak, wat in die makolijfboom ingeënt is, die makolijfboom van die Jode, en daarom het hulle nie van hom gehou nie, en daarom het hy nie sy naam daarby gesit nie, want hulle sou dit net, as hulle sien is van hom af, dit nie gelees het nie. Hy sê in vers 10, ek het my grootliks verbly in die Here, dat julle nou eindelijk weer opgeleef het, om aan my belange te dink. Waaraan julle ook gedink het, maar julle het die geleentheid nie gehad nie. Hy sê, ek is so bly, dat julle nou weer, hulle het vir hom hierdie gawe gestuur, en hy sê, ek is so bly, julle het nou die geleentheid gehad, en mense, Paulus gaan hier, in hierdie julle gedeelte, gaan ons nou oor geld praat, en dit is so belangrik, in ons dag waarin ons lewe, want daar is soveel, ongelukkig is dit so, soveel mense, wat die naam van Christus gebruik, om geld mee te maak. Hy sê, maar julle het nie die geleentheid gehad nie, hy sê nie dat ek dit uit gebrek sê nie. Hy sê, want ek het geleer, mense luister mooi, om vergenoeg te wees. Weet julle, hier is 'n geweldige, geweldige, belangrike woord, vergenoeg. As jy vergenoeg is, mense, moet dit wat jy het, met ander woorde, hy sê op 'n ander plek, skryf aan Timoteus, man, as jy kos en klere het, moet jy daarvoor dankbaar wees, en vergenoegd wees daarmee. Weet julle, vergenoegd is ook om dankbaar te wees. As jy vergenoegd is, jy kan nie ondankbaar en vergenoegd wees, terselfde tyd nie. Om vergenoegd te wees, met die omstandighede, waarin ek is, vriende, groot les vir ons te leer. Groot les vir ons te leer. Weet jy wat? My vreugde hang na alles nie af van of daar 'n pothol in die teerpad is of nie. My vreugde hang na alles nie af of Eskom se lig in my huis brand of nie.
My vreugde moet in Jesus wees. Die vreugde wat God die Heilige Gees gee, mense, kan niks op hierdie aarde, kan dit blus nie. Jesus sê, my vreugde gee ek vir julle en niemand, my blydskap gee ek vir julle, niemand sal het van julle af kan wegneem nie. Hy sê, ek weet om verneder te word, nou, dat hy sê eintlik hier, ek weet om min te hê, ek weet om vernedering te hê, omdat ek nie genoeg het nie. Hy sê, ek weet ook om oorvloed te hê. In elke opsig en in alle dinge is ek onderrig. Wie het om onderrig? God die Heilige Gees het om onderrig. En vir hom geleer, dat man, jy kan en moet in elke omstandigheid wat daar is, moet jy vergenoegd wees en moet jy kan aanpas. Om versadig te word, sowel as om honger te ly. Ek weet nie of baie van ons al honger was nie, mense. Ek dink dit moet verskriklik wees. Weet julle, en ek dink nog erger as om self honger te wees, is om te moet sien dat jou kinders honger ly en jy het nie om vir hulle te gee nie. Ek het al gelees, weet julle, van mense wat sê wat in armoede groot geword het, dan is die kinders huil vir kos in die aand, dan laat die pa of die ma om die tafel hardloop, laat hulle kan moeg word, laat hulle kan gaan slaap, dat hulle nie, jy weet, so bewus kan wees van die feit dat hulle honger is nie. Hy sê, maar ek weet ook om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. En hy sê, hier is 'n baie, baie belangrike ding. Paulus kontrasteer hier om gebrek te hê en om oorvloed te hê, nie net om genoeg te hê nie, om oorvloed te hê. En hy sê dat in Christus moet mens in albei hierdie omstandighede vergenoegd kan wees. Hy sê, ek is onderrig, met ander woorde, die Heilige Gees het hom geleer om in al hierdie omstandighede, want weet jy wat, my saligheid in Jesus, my deel van die Koninkryk van God wees, is van so aard, dat dit behoort nie beïnvloed te word, deur die dinge wat ek om my, ons wandel deur die geloof en nie deur aanskoue nie. En dan sê hy hier een vers, mense, wat geweldig baie keer misbruik word. Hy sê, ek is tot alles in staat, deur Christus wat my krag gee. Nou moet ek sê, eerlik, dit lyk vir my baie keer, hierdie vers word gebruik vir alles, behalwe vir dit waarvoor Paulus dit hier gebruik het. Hy gebruik dit hier, ek is tot alles in staat, om te sê, ek is in staat om gebrek te ly en vergenoeg te wees daarmee, en ek is in staat om oorvloed te hê en vergenoeg te wees daarmee. Om in beginsel te kan sê, maar weet jy, ek is tot alles in staat, deur Christus wat my krag gee, alles wat die Here van my verwag om te doen, dit is ook 'n algemene waarheid. Ek is in staat om die woord te gehoorsaam deur Christus wat my krag gee, maar hier is die spesifieke bedoeling, mense. Die spesifieke bedoeling is hier dat ek moenie my vergenoegdheid gaan soek by materiële dinge in die eerste plek nie. Ek moet dit soek in Jesus. En sou dit wees, weet julle, ek moet nou vir jy sê vandag, vriende, weet jy, as jy gaan biografieë lees van baie mense, groot manne en vroue van God, sal jy verbaas wees oor hoeveel van hulle het 'n periode van tekort deurgemaak. Jy weet, ek sê altyd, mense skryf altyd boeke oor hulle oorwinning. Hulle skryf boeke oor hulle sukses. En dan baie keer sal jy net so 'n paragraafie of net sommer so 'n terloopse verwysing na hulle mislukkings en na waar hulle tekort gehad het. Ek het nou onlangs geluister na man se getuienis, 'n pastoor, baie vooraanstaande pastoor, wat vertel het hoe dat hy op 'n stadium in sy lewe alles wat hy het verloor het. Hy het by sy huis gekom die aand, toe is die voorste hek met slotte gesluit, en die huis se deure was met slotte gesluit. Hy sê, en hy het alles wat hy het, het hy verloor. En van daar af het die Here hom weer opgetel. Jy sien, maar hy het nie sy geloof verloor nie. Hy het nie sy kunskap van God verloor nie. Mense, aan die einde van die dag het Jesus gesê,
die sin van die lewe is nie uit die hoeveelheid besittings wat jy besit nie. Die sin van die lewe, mense, is om Jesus te kan ken. Hy sê nogtans, het julle goed gedoen, toe julle deel gehad het in my verdrukking. Hy sê, toe dit my sleg gaan, julle het goed gedoen om my te help. En julle Filippense weet ook, dat in die begin van die evangelie, toe ek van Macedonië vertrek het, geen gemeente deel gehad het in my rekening van uitgawe en inkomste nie, behalwe julle alleen. Hy sê, is net julle. Dis ook om Paulus, mense, die Filippense was naby aan Paulus' hart gewees, en Paulus aan hulle, en hulle aan Paulus. Hy sê, van almal van hulle, en oorals wat Paulus dien het, hy sê, dis net julle wat my kom ondersteun het. Hy sê, want ook in Thessalonica het julle vir my behoefte meer as eenmal iets gestuur. En nou kom Paulus, mense, en hy sê, nie dat ek die gawe soek nie. Dit is nou baie interessant. Hier kom die pastors hart van Paulus na vore. Hy sê, weet julle wat, dis nie dat ek regtig die geld soek in die eerste plek nie. Hoekom nie? Want Paulus weet, God is almagtig. As die Filippense dit nie vir hom stuur nie, sal die Here dit op 'n ander manier by hom uitgebring het. Weet julle, ek meen, in die Ou Testament sien ons dat die Here tot kraaie gebruik om mense, om vir Elia kos te bring. Jy weet, dit is nie een, die Here is in staat, mense, om vir jou te voorsien. Maar Paulus sê, luister wat sê hy, hy sê nie dat ek die gawe soek nie, maar ek soek die vrug. Die vrug wat oorvloedig word op julle rekening. My liewe, dierbare vriend, kom ek sê vir u vandag, en ek weet wat ek sê is baie ongewild, en by meeste pastore gaan my regtig nie vir my hande klap hier oor nie. Maar kom ek sê vir u, weet u, dit is my so interessant, mense preek altyd, ons is uit onder die wet, en die, jy weet, Jesus is die einde van die wet vir hulle wat glo, en ons is in 'n nuwe verbond, maar wanneer het by geld kom, dan is ons weer onder die wet van die tiende. Mense, daar is nie so 'n wet vir 'n nuwe testamentiese Christen nie. En dan gaan hulle nog verder en sê, jy is ongehoorsaam, ek het dit my eie ore gehoor, mense dit preek, jy is ongehoorsaam as jy nie jou tiende gee nie, en daarom sal, jy weet, die verkeerskonstabel gaan jou vang, en daar, ek het nou die dag gehoor, hoe hierdie akteur, Heikie Berg, dit behandel, dat mense wat vir hom sê, die vrou, het iets oor, sy het haar arm gebreek of iets, en toe sê, pastoor vaders, omdat jy nie jou tiende betaal nie. En Heikie Berg se advies was, kom weg van so ou af, wat sulke nonsens praat. Kom ek sê vir julle, my dierbare vriend, die Here wil hê, dat wat jy en ek vir hom gee, moet ons uit liefde uit vir hom gee. Die Nuwe Testamentiese riglyn is, laat elkeen gee, soos hy hom in sy hart voorgeneem het. En dan sê hy, maar dink daaraan, wie spaarsamelik saai, sal spaarsamelik oes. Dit is net so, ek kan nie net een akker mielie saai, en dan dink ek gaan 'n rekord oes maak nie. Maar die Here wil hê, jy moet dit uit die liefde van jou hart gee. Ek het gebruik altyd daai voorbeeld, hoe sal jy daarvan hou, as jou skoonma interdik kry teen jou, en sê, jy moet elke einde van die maand vir jou vrou ryker gee, wat R1000 werd is, en jy moet nog sommer die kwitansie ook gee, om te bewys, dit kos R1000, moet hoeveel vreugde gaan jy daai ryker van gee, moet hoeveel vreugde gaan sy dit ontvang, want dis nie dat sy weet, jy gee dit, want die hofinterdik het jou beveel om dit te doen. Nee, my vriend, wanneer jy dit doen uit liefde vir wie, dan kan jy vir haar net een blommetjie gee, en sy sal baie dankbaar wees daarvoor. Maar as jy vir hoeveel blomme jy vir haar gee, mense, dit gaan oor, jy doen dit uit die liefde van jou hart uit. En dit is wat Jesus wil hê, mense, hy soek in die eerste plek nie jou geld nie, hy soek jou liefde, die liefde wat hy vir jou het, wat jy hom mee lief het, en daarom sê hy, daai vrug word oorvloedig op julle rekening,
Nou, mensen weten, dit sê vir my een ding. Jy as Christen, jy as kind van die Here, het 'n rekening daar in die hemel. En wat is 'n rekening? Iets kom op jou rekening, met ander woorde, en dat daar die prachtige Griekse woord logizomai, wat ek julle al van vertel het, wat beteken letterlik om boek te hou. Mensen, elke keer wil ek vir jou sê, as jy iets uit liefde uit vir Jesus doen, wanneer jy iets doen asof vir die Here, en jy doen het in liefde vir hom, sê ek vir jou, is daar vrug wat op jou rekening kom. Nou sê die Bybel vir ons, as jy bijvoorbeeld jou ontferm oor die arme, dan leen jy aan die Here. Jou gedink is, as jy vir Jesus moet sê, Here, hier is 1000 rand, ek leen hierdie 1000 rand vir Jesus. Mense, wees verseker daarvan, die Here skuld nooit iemand iets nie. Hy sal jou versekerlik, sal hy dit wat hy by jou geleen het teruggee. Hy sê, as jy jou oor die arme ontferm, het jy geleen aan die Here. Hy sê, dis vrug wat oorvloedig word. Hierdie woord in die Grieks is letterlik 'n woord, en ek het al die voorbeeld gebruik, dis soos die Hartbeespoortdam, wat oorloop. Hy loop oor, daar's meer water as wat die dam kan vat. Oorloop, mense, beteken oorvloedig, en oorloop, dit beteken dat jy het meer as wat jy nodig het. Jy het 600 rand nodig om 'n sekere rekening mee te betaal en jy kry 1000 rand. So jy het oorvloedig, jy het meer as wat jy nodig het. Maar ek het alles ontvang en ek het oorvloed en ek het dit volop. Nou dat ek van Epafroditus ontvang het, wat deur julle gestuur is, 'n lieflike geur, 'n welgevallige offer, welbehaaglik by God. Welbehaaglik by God. Weet julle hoeveel mense is daar al, wat regtig vir die Here uit hulle hart iets wou gee, maar nou weet hy, dit is 10%, of niks, want dis hoe dit in die Ou Testament was. As jy 9¾% gegee het, was het nie genoeg nie, jy moes 10% gee, dis wat die wet sê. Ek wil vir jy sê, daar is vele mense wat al daai klein bietjie, ek het eendag gelees van in Korea, dink ek was dit, waar die persoon het niks gehad om vir die Here te gee nie, en toe gee sy haar rysbakkie, wat sy uit eet, en toe wil die pastoor dit nie ontvang nie, want hy sê, dan sy niks om uit te eet nie, en toe hoe die Here vir die pastoor gesê het, weet jy, sy gee dit uit haar hart uit, sy gee dit vir my, ontvang dit, want die Here beloon haar weer daarvoor. Mense, iets wat uit jou hart uitkom, laat elkeen gee, soos wat hy hom in sy wet van die tiende, een of ander, jy weet, voorskrif, finansiële voorskrif, neem mense soos wat hy hom in sy hart voorneem. Hy sê, dis 'n lieflike geur, 'n welgevallige offer, welbehaaglik by God. En hoor nou wat sê hy. Hy sê, en my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom in heerlikheid deur Christus Jesus. Hy sê, my God, elke behoefte van julle. Mense, you can never outgive God, maar asseblief, moenie gee met die idee van ek gee om te ontvang nie. Jy weet, baie, baie ongelukkig is dit so, dat hierdie beginsel word gebruik vir mense wat, jy weet, dis soos 'n tipe slotmasjien, jy weet, sit dit in en kyk wat gaan jy uitkry. Dit is glad nie so nie, mense, die Here wil hê, dit is my hartsverhouding met hom. Ek gee dit vir hom, omdat ek lief is vir hom. Ek belê in sy koninkryk. Ek belê in sy koninkryk. Weet julle, daar is een geskrif in die vroeë kerk geweest, die sogenaamde Didagei. Dit was eintlik maar die katekisasieboek van die eerste kerk geweest. En daarin het hy gesê, as 'n profeet profeteer, geef my geld, moet jy weet, hy's 'n vals profeet. Aan onze God en Vader, die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Groet elke heilige in Christus Jesus. Die broeders wat saam met my is, groet julle. Al die heiliges en vooral die wat aan die keizerlike huis behoort, groet julle.
die genade van onze Heere Jesus Christus sy met julle allemaal. Amen. Paulus, met hierdie gemeente wat so na aan sy hart was. Die Heere seën julle, alles wat mooi, geseend, gezond en gelukkig is, ons praat weer.